my Vader is die tuinier. Julle is die loot. As 'n loot nie vrug dra, dan word hy afgekap. Dankie Here vir 'n loot wat aan U gekonnekteer is. I honor you this morning, my dear prophet. In the name of Jesus Christ, I honor you. Hallelujah. Hallelujah. Verzoen mij. Ik zal die protocol niet toestaan. Want ik wil net iets voor u zeggen. Voor 3 maanden. Halleluja. Het ik op stukken geloof. Ik heb op pad kliniek. In die pad gevallen. George Krag heb ik opgeleid. Godlied heb ik op teruggeleid huis toe. Dit was klaar. Ik heb mijn einde gezien. Ik heb gezien dat ik oploop. Ik heb vermanden in mijn huis. Was ik vastgeketend. Maar die Here moest gisteraan hier komen. Halleluja. Die Here moest mij vanochtend. Ik heb voor 3 maanden begeerd om mijn schoenen aan te trekken. Maar terwijl gisteraan God mijn zak geroerd werd, heb ik vanmorgen besluit. Ik zal die duivel niet kans geven om zoals die zaadzaaier doet die zaaier uitgaan en baie kostbare zaad en die zaad gaan zaaien. Kom die vijand in die angst en hij komt zaaien onkreet. Ik moest vanmorgen opstaan en zeggen, ik wil voor die Here gaan dansen. I'm 71 years old now. Voor 4 maanden word ik 72 jaar. Maar ik sta mij niet vanmorgen. Die heeft die werk wat God aan mij gedoen heeft. Om die laatste pijnen aan mijn lichaam uit te dansen. Halleluja. Prophet, daar is een geheim aan die vallen trommel wat je gevraagd hebt. Maar ik zal niet het hier noemen. Want er is een belijdeniszaak. Daar is een zaak wat je genoemd hebt van die spier. Mijn vrouw kan het je onthouden. But there was a prophecy from from California, New York. There is a woman in my life who observed me, who monitored me through a mirror. A vrouw wat me deur te speel sien wat ik doe. Er is sy wat onze armoedige toestand in die huis veroorzaak. Maar die profeet het nie eens geweet nie. Waar die speel, maar die touwtjie as een spiritual speel. Voor God is daar nie geheim. Die valtrommel, as jy die valtrommel sy geheim hoor, dan sal jy vir my nummer bespreek en beskidder. Daarvoor is die profeet gesê, nie julle gesê. Onthou net, Johannes 15. Jesus is die wingerstok en die Vader is die tuinier. Ons is die lote. As ons nie vrug dra nie,
gesnoei word. Ek sal gesnoei word. Ek het gesê, die prodigal, verskoon, die ek goed wie ek goed was, verskoon. Daar is 'n groter saak. God het in my wondere kom doen, wat ek vir 3 maande begin het, om my skoene, wat ek so op trots is aan te trek. Maar ek kon hulle nie aantrek nie, as gevolg van die toestand van my voete en my bene. Man, besef julle, wie is God? Wat doen God? Hierdie man word gesê, is spesiaal geroep vir 'n geleentheid, something that you have not budget. Maar God het geweet, God moet ook gesien word. Lena moet ook gesê word. Die talent wat jy begrawe het, die vermoë wat jy het. Ek is nie bekommer oor my wat jy met my doen, man. Daar is geen God se saak. My saak is om met God reg te wees. My dierbares, as u weet ek is gesalf as 'n apostel, gesalf as 'n ouderling, maar hierdie dinge maak nie saak met my nie. Hierdie dinge sal my nie aanbring in die hemel nie. Maar hoe ek met God my verhouding is. My verhouding met God moet reg wees. God het dit een opdrag gegee. Wees jou naaste lief, soos jouself. Hy het nie gesê, men gaan dans vir my die beste, gaan preek vir my die beste. Hy het gesê, jy moet jou naaste lief hê. Jy kan jou naaste haat, en jy kan nog steeds die beste kom dans, en die beste preek. Maar niemand kan jou binneste nie. Maar God is nie 'n aannemer van die persoon nie. Maar hy kyk na die bedoeling van jou hart. Hoe kan Santo, hy was in Karako, pas op! Daar was nie gevind word en uitgespieg word. Mag die Here seën.